Die afgelopen paar weken is Suid-Afrika op horings geneem. Die 8 deelnemers wat mekaar moest uitstop week na week op die kontrak. Die competitie was straf, maar die reels baie duidelijk. Net één persoon kan vanavond op die Afrikaans groot verhoog sing. Sjoe, ek is baie dankbaar, ek is nie die groot baas vanavond nie. En alhoewel Demi Lee en Ivan se albums albei landswijs vrygestel is vandag, sal daar net een van hulle vanavond op die Afrikaans groot verhoog kan optree. Demi en Ivan staan gereed agter die verhoog om te sing. En nou moet die groot baas sy finale besluit maak. Vir die laaste keer op die kontrak 2018. Wie gaan bly en vir wie is dit vereers verby? Dames en heren, die wenner van die kontrak 2018 is... Demi Lee Moer! Mijn naam is Demi Lee Moer en ik kom van Kalpa. Demi Lee, welkom, welkom, welkom. Het is nu het begin van mijn tijd. Ik is hier om te weten. Ik zie tijd. Demi Lee Moer! Emotionele kracht toe. Dit was ongelooflijk. Ik is mal oor jou. Dus God bless. Dit is goed. Als ik een platenmaatschappij gehad heb, zou ik mijn geld op jou zetten. Die laatste 10 jaar wat ik alles gedaan heb, komt nu bij elkaar. Weer is voorbij, maar ik blij denk aan jou. Vergeer die sleg en blij die goed onthou. Tijd maak gezond, maar al die merken blij. Als ik dit zie, denk ik aan jou en mij. Maar ik kon niet nog meer gegeer het. Als jij maar niet ook probeer het. Het jou stem al vergeet, maar die woorden blijven hier. Mijn gedachten loop weer en weer en ik mis. Ongelooflijk. En die feit dat ik het nou heel tijd gaan kan doen, is niet nog beter. Ons niet opgeraakt, van oor begin weer fouten maak. Mis, eet, stap, herop. Mis, eet, stap, herop. Ik weet met alles binnen mij. Ik zou niet gestaan het als het die vir die mense was wat mij zo geondersteun het. Kruispad het ek jou ontmoet. Saamgeris en toe weer gegroet. Ik kan niet genoeg dankie sê vir allemaal sy boodskappe nie. En ek lees elke nuwe een en die publiek was so positief teenoor my. En dit was net ongelooflik om te weet dat ek kan met mense praat deur my musiek. Want dis ek nog altyd wel gedoen het. Jy maar net ook probeer het jou stem al vergeet. Maar die woorde bly eer my gedagtes loop weer en weer. Dit was een moment, die je daar iets stap, die weet ek, hierdie is een waardige wenner. Dit is jouw moment. Gelukkig trouwens.